Suna Potgieter is getroud met Werner en woon sedert 2021 in Heidelberg Wes-Kaap. Hulle het twee dogters, Karla wat onlangs getroud is en Anri wat pas Nederland toe is om te au pair. Suna is lief vir lees, kuier met familie en hartsvriende en kyk graag na die wêreld om haar deur 'n kamera se lens. Haar passie is om te bepaal wat mense laat tik en 'n gewillige oor en veilige hawe te wees vir die mense wat haar pad kruis. Vandag gesels sy met ons oor trek. Sy noem dit boompie verplant. Vir jare is Psalm 1 vers 3 en Jeremia 17:8 van my gunsteling verse. Behalwe vir die spesiale geestelike boodskap en beeld, assosieer ek ook persoonlik met die bome waarvan daar gepraat word. Daardie immergroen boom langs die rivier met sy wortels diep in die grond, wat vir ander lewende wesens skuilplek en koelte bied, die boom wat ek streef om te wees. My wortels groei diep en ek verplant nie maklik nie. Ek het my hele kinderlewe op dieselfde plaas Mpumalanga gewoon en in dieselfde dorp skool gegaan. Na my studies en 'n paar jare van stadslewe het ek en my gesin teruggetrek na my grootworddorp en vir nog 16 jaar daar gewoon. Ek het geen rede gesien waarom dit nie so moes bly nie. Hulle was my gemeenskap waar ek gelukkig, geborge en benodig gevoel het. Toe manliefdes begin geluide maak van Suid-Kaap toe trek, was ek verseker nie beïndruk nie. Ek het dit duidelik gemaak dat ek geen behoefte het aan saamgaan nie. Een aand was ek so kwaad, nadat ek hom op die telefoon hoor planne beraam het, dat ek besluit het om nie met hom te praat wanneer hy kamer toe kom nie, en om te keer dat hy met my gesels, het ek besluit om myself besig te hou met die Bybelstudiehuiswerk van die kursus waarmee ek besig was. Bybel op die skoot, dis nou as afskrikmiddel vir enige gesprek, het ek die eerste vers opgesoek, Genesis 12 vers 2. Die Here het vir Abraham gesê, trek uit jou land, weg van jou mense en familie, na die land wat ek jou sal wys. Dit was nou nie wat ek verwag het nie. Vandag gegel ek lekker oor die Here se tydsberekening en humorsin, maar daardie aand was ek nie beïndruk nie. Ek het egter dadelik geweet dat dit nie bloot 'n toeval was nie en dat ek sal moet aandag gee en luister wat die Here oor hierdie skuif sê. Van daardie dag af het die Here my begin gereed maak vir die skuif. Hy het geleidelik my diep wortels begin loswoel en stadig aan uitgetrek totdat ek 6 jaar later reg was en selfs uitgesien het na die skuif. Ek is ewig dankbaar dat hy my met soveel liefde en geduld tyd gegee het om gewoon te raak aan die idee. Ons was oombliklik verlief op ons nuwe omgewing. Die Outeniqua berge, tuinroete, strande en George se mense het in ons harte ingekruip. Ons wortels het sommer vinnig in die sagte, verwelkomende grond vasgegroei. Ek het geweet hier wil ek vir altyd bly. Ons het ons takke uitgesprei en graag kuiermense onder ons groen blare ingenooi. Min ding het my soveel genot verskaf as om 'n tafel vol mense onder die lowergroen, rooi essenhoutboom in ons tuin te hê, of 'n sitkamer vol vriende wat saam lag en saam huil en mekaar se lief en leed deel. In swaar tye het ons hartsmense ons gedra en ondersteun. En toe ons wortels dus na 7 jaar in 2021 sonder seremonie of veel vooraf waarskuwing uitgeruk word, ons vir 'n paar maande soos 'n tol bos sonder vaste adres rondswerf en daarna 160 km verder in heel wat droër, warmer grond verplant word, was ek verdwaas. Hier waai die wind my deur mekaar, hier is die son feller en die water skaarser. Hier voel ek nie tuis nie, het ek geen groen blare om eers vir myself koelte te bied nie, wat nog van ander. Ek soek na redes waarom ons hier beland het, wat ek hier moet doen of leer. Ek mis my vriende, die groen berge en wildernis se strand. Soos soveel kere van tevore, kom die Here se antwoord skielik en uit 'n onverwagse oord. 'N Tydjie gelede gesels ons oor tuin maak en 'n goeie vriend vertel van die moets en moenies van bome verplant.
Ek hoor dat dit dikwels goed is om die boom so vinnig moontlik oor te plant, so min as moontlik aan die wortels te karring en op so 'n manier water te gee, dat die boom se wortels so gou as moontlik, so diep as moontlik sal groei. Dat het goed is om die boom se takke voor die verplanting minder te maak. Dat verplanting eerder moet geskied in 'n dormante stadium, soos herfs, wanneer daar nie groei plaasvind nie. Dat 'n ronde gat veroorsaak, dat die boom se wortels al om homself groei en hy amper homself versmoor, terwyl 'n vierkantige gat die wortels dwing om nuwe paaie weg van homself te soek, wat sy kanse op oorlewing beter maak. Dat ouer bome langer vat om aan te pas in hul nuwe omgewing, dat die regte voeding lewensbelangrik is en dat bome ook stres as hulle verplant word. Daar is selfs 'n term daarvoor, transplant shock. Skielik voel dit asof die inligting niks met bome te doen het nie, maar alles met my eie verplanting. Ek was verseker in 'n dormante tyd tydens ons verplanting en moes ook van heel wat onnodige takke, soos besittings en bagasie ontsla raak. Die inligting oor transplant shock laat my bietjie beter voel, want as God geskape bome so reageer op verplanting, voel ek minder skuldig dat ek hierdie keer langer vat om aan te pas. Ek besef dat ek my wortels weg van myself moet sprei, nie om en om myself draai nie, anders gaan ek versmoor en nooit groei tot dit wat ek bedoel is om te wees nie. En ek besef ook die nodigheid van gereelde voeding, sodat my wortels nou diep kan groei om by die lewende grondwater uit te kom en nie afhanklik te wees van die karige druppels reën wat net nou en dan val nie. Want slegs dan sal ek kan staande bly in die warmer son, die sterker wind en die droër omgewing en uitvind presies hoekom ek juis hier geplant is.